Ons is besig met die reeks oor om by Jesus te leer om te leef. En ons het 2 weke terug het ons begin oor die nuwe werklikheid wat ons moet snap. God wat sy seun gestuur het en in ons wêreld ingebreek het, die dood oorwin het, opgestaan het en sy koninkryk aangekondig het. En nou is daar die keuse van die wêreldse koninkryk of Godse koninkryk, en jy kies vanuit watter een uit jy leef. En Godse koninkryk is die ewige. Godse koninkryk is die een wat ons weet mag behoort aan hom, en hy beloof, hy is hier by julle elke oomblik van elke dag met die heerlikheid. Nou laas week het ons gepraat oor om 'n bietjie stadiger te leef, want ons moet by Jesus leer leef. En Jesus leer ons wanneer ons stadiger gaan. Nie op 'n draafstap deur die wêreld en waarmee ons besig wees en wat ons moet doen en maar om bewustelik stadiger te leef, rustiger te leef, meer gefokus. En ek hoop regtig jy het hierdie week 'n bietjie opgelet van die blare wat verander. Gister se koue, net dit geniet, want die seisoene draai. Want as ons meer stop, stadiger loop, dan het ons tyd om te luister en God se stem te erken en dan meer en meer te volg. En toe ek julle die Lectio Divina ook gestuur op die afkondigings wat julle kon bietjie oefen die week om dieselfde teks te bly, dieselfde teks in te oefen, te luister, tot het van binne af begin verander. Dis wat disipelskap beteken. Vandag heb jy om te leer wat Jesus hoe om te leef. Hoeveel God hê, moet ons leef. Nou, ons kom bietjie later in die reeks en in die Pinkster oor by sy opdrag en ons wat gehoorsaam moet leef in elke facet van ons lewens. Dis waar die Pinkster 'n bietjie gaan. Ons moet kyk, ons kyk 'n bietjie na die huwelik, ons kyk 'n bietjie na werk, ons kyk 'n bietjie na buurman, ons kyk 'n bietjie na 'n klomp praktiese goeders van Jesus wat sê, maar hier is hoe ek wil hê, julle moet optree en julle moet leef. Maar ek vervolgens net eers, voor ons by die opdrag van God uitkom, is daar iets wat ons moet snap. As ons dit nie snap nie, dan word Godse opdrag, en dit is stel reels, wat ons moet nakom. En dis nie daarvoor nie. God het nie vir ons hierdie opdrag gegee dat dit op reels is wat ons gevang hou, en keer dat ons lekker tyd het nie. Ja, dis nie dit daar nie. En eers hierdie beginsel snap, en ek sê dit baie, dat dit gaan oor 'n verhouding met Jesus Christus. En van die verhouding met Jesus Christus volg die gehoorsaam. Nie andersom. Vanuit die naby intiem by Jesus wees, stadiger leef, sy koninkryk bewustelik sien, kan ek anders begin leef. Nie stel reëls wat ek moet doen en dit verander my binnekant. Werk andersom. En ek dink nogal, dis baie keer hoekom dit vir ons so swaar is om in gehoorsaamheid te kan leef. Nou ja, paar tekste. Kyk wat sê Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig, nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ons ken nog hierdie teks. Hoe vertaal die boodskap? Daarom wil ek julle uitnooi. Voel julle moeg vir hierdie lewe. Klap julle knieë onder al die probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra. Het julle godsdienst leeg geword, sodat dit julle geestelike dors nie meer les nie? Kom dan na my toe. Ja, kom wy julle lewe aan my toe. By my sal julle weer die sin in die lewe ontdek. Kom luister na wat ek vir jou oor jou lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Kom ontdek wat 'n vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Dis nie moeilik om so te leef nie. Om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. Heel mooi, weer jy doorgekom, volg my, kom loop saam, kom leef saam in my koninkryk, want alleen in die koninkryk van God, en wanneer ons daar leef, dan ons sin in die lewe, maak hierdie lewe sin, gaan ons vreugde beleef,
gaan ons rust kan kry. Alleen in diens van die koninkryk van God kan ons dit kry wat hy hier sê. Nie op alle plek nie, nie in die koninkryk van die wereld nie. Ek is net ek mis om goed te vraag, wie wil nie vreugde en rust sê? Niemand, dit is wat ons wil nie. En ek dit is baie keer wat ons jaag om in die andere wereld te leef, want ons dink dit gaan het geven, toe nie. Toe nie. So om hierdie te kan beleef, moet ek snap, dit gaan oor hoe ek na myself kyk. En hoe ek eerlijk oor myself is, en my koninkryk, en my jaag na al hierdie goed toe. En ek moet eerlijk wees dan, met myself. Want ek moet die twee koninkryke kan onderskei, sodat ek myne kan erken en kan ophou volg, en Godse koninkryk kan in leef. Dis wat hy sê, kom, my juk is sag. Kijk hierdie message vertaling, is die Engels hier, selfe vers. Dit is 11 vers 28, are you tired, worn out, burnt out on religion, come to me, get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest, walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you'll learn to live freely and lightly. Die ongeforceerde ritmes van genade, van hoe God bederf, hoe God sy teenwoordigheid sigbaar word, hoe jy sy stem begin hoor, hoe jy deel van hom begin wees en saam met hom stap en het beleef in elke dag. Die vreugde, die sin in die lewe, die vrede, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, maak nie saak wat in die werk gebeur nie, maak nie saak wat in die huis is nie, maak nie saak wie vir wie kwaad is nie, hierdie goed is daar, dit gebeur elke dag met ons. Wat keer dat ek dit het, raak sien, beleef, my eie wil, my eie ego, my eie koninkryk, keer dat hierdie tekst, hierdie ritmes van genade oor my vloed. Ek en jy keer dit elkeen in ons eie lewens. En daarom is ons moeg, uitgeput. Ons hart het elkeen die muur vast, die muur vast, die muur vast. Ons is moeg vir godsdienst, want godsdienst het een klomp beloftes en het gebeur nie, voel ons baie keer. Hart het die muur vast, tot onsekerheid. Doe ek genoeg vir die rest, dit nie, hoekom ek zwaar kry nie. Gee ek genoeg tiende, kom ek aan die reels naast, dit nie, hoekom God my straf nie. Dat is een klomp sikke vals theorieën wat rondloop en in ons koppe is en elke keer is het zwak gaan, dat ek kom hier vanuit die uit en dan in hierdie vers kom net sê, nee, loop saam met my en beleef die ritmes van genade, keer op keer op keer. Dat het opstaan vir moeder Teresa gevra, of sy nie moederloos is met al werk nie. Ons het daar in Kolkata gewerk, dis die armstes van die armstes in die wereld, en eindelijk nie een tyd vrug. Sê dan, maar as jy nie moederloos is, jy is bezig met die werk oor en dag vir dag. Toe sê sy, I was called not to be successful, but faithful. Each one of us has something beautiful to do for God. Ons is nie geroep om suksesvol te wees, om het om goed recht te doen, en het om goed goed te doen. Ons is geroep, gelovig te wees, kinders van God te wees. Gaan oor wie is jy? En leef jy vanuit die wie is ek? Gelovig, kind van God. En is dit nie mooi nie? Elkeen van ons het iets mooi en speciaal om te doen vir God. Elkeen van ons. Maar dit kan nie gebeur dat ek my stem of my boodskap of my manier van doen wat God vir my speciaal gegeen ontdek as ek nie eerlijk is myself. Want wanneer ek nie eerlijk is met myself nie, is daar een klomp stemme in die wereld wat my kom ompraat om te wees wie ek nie is nie. Selfsugtig te wees.
want dit gaan my goed te gee en net aan myself te dink. Om die lig, die vreugde, die ritmes van genade, die vrede te kan beleef, moet jy ook jou donker kant leer ken van jouself en van jou persoonlikheid. Jou ego. Dit wat jy al vir jare oefen om reg te kry. Ek lees aan 'n boek die week. Hy praat van ons het drie selwe. Jy moet nou een self, so die neerging van self is ons self. Ek het die ander woord kon kry. Drie self. Die eerste self is dit wat mense sien. Dit wat jy buiten hier. Dit wat jy wys vir mense. Hoe glimlag, hoe jy aantrek, jou gedrag. Dis nie noodwendig vals nie. Dis jou van die kleure, jou van glimlag. So dis jou buitenkant self wat jy wys vir mense. Hierdie buitenkant self help jou om werk te gaan of nie wil gaan. En om te doen wat jy moet doen. So jy sit baie keer buitenkant een maskerkie op en jy doen maar wat jy moet doen. Dis die buiten self. En dan voel jy binnen nie lekker nie en nie goed nie als nie die buiten self. Sorg dat ek my verantwoordelikhede nakom en doen wat ek moet doen. As ek hierdie buiten self ontkoppel van die binnen self, is dit 'n verskriklike dinge wat kan gebeur. Want dan kan ek myself mislei. Ek kan buitenkant toe wys dit wat ek eintlik nie is. Dis gevaarlik, baie, baie gevaarlik. So die buitenkant se self, as hy alleen opraat, en as dit die belangrikste ding is wat ek doen, kan dit baie, baie maklik keer, dat ek op die ene woord die God my bedoel het, toe hy my gemaakt het. Want dis die proces. Die tweede self is die binnenkant. God het elke een van ons uniek gemaakt. Uniek. En aan mekaar geweef. En toe is ons gebore. En van toe af het die wêreld en ons ouers en ons broers en susters en die omgewing waar geleef het in ons land en die politiek en die ekonomie en wie allemaal alles invloed op jou. Miskien sê dit vorm jou op 'n sekere manier. Jou kinderdae. Dat jy daar positief of negatief beleef. Daar was dalk seer, daar was wonde, daar is dit jou kinderdaad, wat nog steeds by jou is, wat jou gehelp vorm het, jou binnenself, wie jy is, jou begeertes wat jy het van kleins af en van groots af en die gawes wat jy het, die instinkte wat jy het, dit wie jy is, gevorm deur die lewe, soos jy nou daar sit, die binnenself. Al hierdie goed het saamgedra tot jou binnenself. Nou die binnenself, hy net so onder die oppervlak van die binnenself. En hy spring kort uit. Van die waar nie. Goed gebeur. En as jy wees nie, dan reageer jy op een manier wat jy weet. Hierdie is nou nie weg. En jy kom achter, maar daar is iets anders in my, wat my drijf, wat my aanvuur. En wanneer ek vir die drijf luister, doen ek gewoon ek stupid te goed bereik. Ken jy dit al? Kom op, probeer een bietjie meer die te gee oor jyself wat binnen in my sê. Maar drie type mense raai binnenste self het. Die eerste type is die een wat vanuit woede uitleef. Ergens deur jou lewe het jy kwaad geword. En jy wys daai woede ook met jou lyf. Dis die emosie wat die buitenkantste self se mure afbreek. En dan doen jy goed wat nie vir ons tel is. Dit is nie allemaal van ons nie. Maar jy is mense tussen ons. Wat jou voete gedryf word. Daar gebeur een klein dingetjie. Tek jy die voel jou in. Of die boer wil nie werk. Jy het nou net gewerk en nou werk nie meer. En dan elke skroefie en hoekie wat jy in jou het strip dan. En jy maar die paar glimlachte dat nou raas, ek is, ek weet waarvan ek praat, ek is een van hulle. Woede drijf jou, betek ons nie ignoreer, dat hy woede heeltemal. Ander wat het denk dat jy vir hy uitkom. En ander kies om dit op te krop. En dan op een dag, barst die op. Woede drijf jou. Van kleins af het jy ergens geleer en beleef, maar wanneer ek nie met my lyf optree, dan doe nie. Weer het nie.
Dit is my manier van oorlewe. Tweede type mense van jouself is die hartsmense, die emosies. Hulle ervaar die lewe vanuit hulle hart. En hulle reageer ook teenoor die lewe vanuit hulle hart. Dus meer besorg en bewus van hulle eie beeld ook. Dan ben je nog niet slecht kijken naar hulle, of hulle op en af kijken of wat ook al niet, maar dan komt die emotie die hart uit van ik word geoordeeld of ik voel so of ik voel sis. Dat is hartsmense. Vanuit die emotie. Dus niet een vrouw is niet, dat is mans ook, wat vanuit dit tijd leef. Partij van hulle is so ingesteld op ander mense se emoties en goed, dat hulle die hele tijd ander mense net wil help. Die hele tijd is hulle daar en hulle help, en hulle help. Maar dan kies je maar de eigen emoties en goed ignoreren. Ken je dat? Het is sikkel dat je vraagt net om de eigen emoties te hanteren en te herken. So dat doe net een klomp goed sommer net uit emotie. Ken je mekaar? En ander van jullie wat uit emotie het leef, focus net op de eigen emoties. En je leeft net van de eigen emoties uit. En je ziet het sommer op hulle gezicht hoe de eigen emoties te doen. Derde groep mense is kopmense. Hulle wil die lewe vanuit die intellek uit snap en hulle ervaar die lewe vanuit hulle intellek uit. Hulle vrees drijf hulle. Daarom wil hulle als weet en als verklaar en als erken vanuit die kop uit. Hulle vrees vir hulle emoties drijf hulle. Party ervaar vrees van die wereld. Kijk hoe ek die economie, kijk hoe ek ons land, kijk hoe ek die politiek, die is nie toekomst nie, die is nie dit nie. En al gaan dit goed, verwag hulle nog steeds die eerste, wat kan gebeur. Vrees, wat ons drijf. Ander ervaar vrees vanuit hulle binnenwereld. Het is bang vir alles, het is bang vir dit, het is bang vir dat. Elke keer van die drie types, of het nou die woede is, en of het uit jou kop uit is, wat jy bang is, vrees is, of wat jy hart uit die emosies is, elke keer van die types neem die buiten self oor op een stadium, wanneer iets gebeur. En dan blok dit, keer dit, dat jy en ek die vreugdes en die ritmes van Godse genade kan beleef en kan ervaar elke dag. Jy moet dit raak sien in jou lewe. Jy moet raak sien, wat is hierdie ding wat vir my laat uitspring op een manier, of my so bang maak, dat ek nie die ritmes van Godse genade kan beleef. Wat is dit? Wat ek geleer is in die lewe, wat nou keer, dat ek Godse stem kan hoor, dat ek vreugde en vrede kan leef. En dis die derde self. En die eerste was ons buiten, toe die was binnen, en dan moet jy nou uitgepak, die derde een is die transformatie self. Dis die heerlijke evangelie van Jesus Christus. Het is die heerlijke om te weet dat hy koning is, en wat doen die koning in sy koninkryk, hy maak nuut. Hy herstel, en hy wil jou herstel, want jy is gebore, en die lewe het jou geleer om op 'n sekere manier een ego te hê, wat inspring en bekeer dat ek Godse genade het, en wat wil God doen is hy wil jou leer en herstel, sodat jy weer die mens kan word wat hy bedoel het toe hy jou gemaak het. Jou eie ego, jou eie sonde raak sien, en kies om anders op te tree. Jou innerlijke jy wil God nie maak en verander. Dis wat gebeur, as jy begin nie goed raak sien en dit te begin erken in jou lewe en kies om anders op te tree, is dit alles goed wat God wil gebruik om jou te verander sodat jy kan wees. Dis wat goed geroep is. So jy met jou unieke stem, soos Moeder Teresa sê, met jou unieke boodskap, jou unieke mens wees, dit wie God bedoel het, en die wereld het ons groot geword, keer dit. So transformatie, hierdie vernieuwing wat God as die koning van sy koninkryk wil doen in jou lewe, vat min of meer lewenslang. Min of meer lewenslang. Dit gaan oor eerlijke selfkennis. En as jy getrouwd is en jy sukkel met selfkennis, vra maar jou vrou of jou man. Sal baie eerlike selfkennis kry van hulle, van jouself. Transformatie
Godskennis, selfkennis. Ons het baie godskennis. Ons sit al in die kerk en ons was nie sonnaskool vir jare. Baie godskennis. Maar ons selfkennis is moeilik. Daarom sê die psalmdigter soos ons begin het. Here, kyk in my hart in. Kyk of ek op die regte pad is. Help my om myself, oor myself, eerlik te wees. Sodat ek kan toelaat om my lief te maak. Kyk of Efesiërs 2 vers 12. Dit is nie helemaal Moses wat ek praat volgens nie. My geliefdes, julle was altyd baie gehoorsaam toe ek by julle was. Nou dat ek weg is, moet julle nog meer gehoorsaam wees. Miskies vol ontzag en eerbied vir God, moet julle voortgaan om aan julle verlossing gestalte te gee. Wat beteken dit? Om jou verlossing gestalte te gee. Ek moet voortgaan om te werk aan my verlossing. En hoe werk ek aan my verlossing? Nie om die hemel te kan kom nie. Dis gedoen. My pa het altyd so gesê, hy sê, ons moet op aarde so in oefen om te leef, so dat wanneer ons in die hemel kom, ons nie onthuis voel daar nie. Hoe doen ek dit? Precies dit wat ons vanoggend sê. Leer om myself raak te sien. My selfsugtige self. Om te kruisig. En God toe te laat om my nie te maak. Van binnen af. Jy moet vir jouself die vraag afgevra. Wat soek God uit jou lewe? Wat wil God van jou nie? Of as jou lewe klaar geleef is, op 'n ander manier gesê, wat wil God hê van jou lewe? Vir jou. Nie wat jy gedoen het nie, of wat jy recht gekry het nie, of jou suksesse nie, soek vir jou. Jou. En iets speciaal wat hy vir jou gegeen om hierdie wereld in te bring en buiten te bring. Dis wat hy soek by jou. En hy selwe keer. Daarom wil jy herstel. Hoor gaan om dat jy hoe dink God oor jou. 139, hoor wat sê hy? Jy het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Wil nie loof, want jy het my wonderbaarlike wyse geskep, wat jy gedoen het vervul my met verwondering. Op 'n wonderbaarlike wyse het God jou aan mekaar geweef. Kan ek dit in goeie Afrikaans sê? Jy is bosse. Jy is bosse. Want God het jou so gemaak. Maar 10 vers 3, dit verseker ek julle, jy nie die reik van die skaapkraal ingaan nie, julle ken die story, julle ken die laaste vers. Wanneer al sy skaap uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en sy skaap volg hom, omdat hulle sy stem ken. Jy is gemaak, awesome, om Godse stem te kan hoor, en te kan uitken tussen al die stemme in die wereld, en om dan te volg. Dis hoe hy jou gemaak het, om mekaar gesit het. Maar, van jy gebore is, het die wereld invloed op jou gehad, en het jou gevorm, en het jou gemaak, om wat te doen, om precies dit nie doen. Om precies te glo, dat ek is nie awesome nie, ek is helemaal gesak. Dis nie waar. Die wereld het jou gevorm en gemaak, om nie Godse stem te doen. Om so besig te wees dat ek dit mis. Om so allerlei ander goed te doen. Na ander stemme te luister, so dat ek dit mis. So wat moet jy? Ek moet dit raak sien, ek moet dit erken en ek moet begin oefen. Om sy stem te hoor. Te luister. Stadiger te leef. Stop. Eerlik te wees oor dieselfde. Die buitensteen en die binnensteen, dit na om te bring, dat hy kan nie maak. Al hoe meer. Efesiërs 4 vers 1, ek druk julle dit op die hart, ek het 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewens van julle ooreenstemming wees, in die roeping, dat julle van God ontvang het. Dit is die roeping,
dat jy glo, jy van God ontvang. Die roeping wat jy ontvang het, is jy moet die mens wees wat hy jou gemaak het om te wees. Dis sy roeping. Vanuit dit, wanneer ek dit begin oefen, gebeur die res. Dat is van volgende week af gaan bykom. Maar as ek hierdie deel mis, bly die ander week klop opdragte wat ek moet doen. Hierdie deel mis, jou roeping is om jou te ontdek, het goed gemaakt, om jou speciale stem, boodskap, menswees, jy, te ontdek, en te bring in die wereld. So hoe wil Jesus sê, moet jy leef? Johannes 10 vers 10, ek het gekom, sodat julle die lewe kan hê, en dit in die oefen. Hoe van Jesus sê moet jy leef? Jy moet leef in oorvloed. Jy moet leef in oorvloed. Die message vertaling sê dit, een lewe wat jy nie van kan droom. Dis hoe hy wil hê, jy moet leef. In oorvloed. Mag jy in die week raak sien hoe jou ego, jou self, dit keer. Hoe die wereld jou gemaakt het, gevorm het, dit keer, mag jy ontdek die heerlijkheid van wie jy is. En mag jy nie bang wees vir die donker kant van jou persoonlikheid. Mag jy dit raak sien? En wat maak ek dan mee? Ek herken dit. Ek herken die donker kant. Sien maar, hier is die hele, hier is die voete, hier is die vrees, hier is die emoties. En dan geef dit vir jou. Hier is dit. Hoeveel jylle moet dit wees? Hierdie keer dat die oorvloed daar is, so ek kies een ander reaksie op myself. En dan sal jy begin ontdek, wat is die speciale stem, die speciale lied, speciale boodskap, speciale jy, wat God vir jy moet doen. Dis die ongelooflikste reis om op te wees. Seer, dink op. Seer. Want jy moet goed in jouself herken, wat jy nie wil, man. Jy moet goed opkrap, wat denk jy, wat verskriklik seer is. Skaam, man. Maar dis die ongelooflikste reis wat jy in jou lewe kan aanpak. Dis hierdie eerlijke, oprechte soeke na jy. Dis hoe God wil hy moet leef, want as jy is, dis die lewe van oorvloed daar. Maar moet nie my geloof nie. Moet nie my geloof nie. Gaan doen dit self. Gaan doen dit self.